sê hallo almal, welkom hierso by Farmspace. Ons is by Nampo 2022. Ek is in die bevoorregte posisie om hierso by die Musgrave stalletjie te wees. Ons is hierso in die sandtamsaal. Voor ek gekom met Frik du Plooy praat. Julle moet asseblief onthou om die Nampo app te download as julle Nampo toe kom, weet julle om te navigate en weet julle waar om te gaan. Ek praat bietjie met die eienaar van Musgrave en van Wildman, Frik du Plooy, en yes, hier's interessante dinge. Luister lekker saam. Daar sê julle vir Frik. Frik, hoe gaan jou? Hey Brix, goed om jou man. Lekker man, lekker, dankie. Hoor hier, so is 'n voorreg om saam met julle op Nampo te wees. Man, is lekker om julle ook hier te hê, waar ek kan sien. Ons het 'n paar goed op julle te wys vandag. Man, ek was nou maandag vir die eerste keer hierso gewees en ek droom amper oor die geweer van toe af. Ek moet net nie vir my vrou sê en jy moet ook asseblief nie. Daar is seker goed wat hou geheim moet hou. Jy weet, hou nie alles vir jou vrou te vertel nie. Vir alles wat by geweer kom. Verseker. Luister hierso, kan ons gou praat oor wat wil jy vir ons eerste wys by naam? Kom ek gaan wys jou. Dan kom ons kyk hier raai kant toe, dan gaan wys ek vir jou wat daar is wat nie is. Julle moet verskoon, is lekker besig hier by die stalletjie. Want die kwaliteit moet oor die manne wys. Ek gou jou guns vra en ek gou hierdie geweer by jou steel. Ja. Ek dink, excuse manne, julle kan gerus kyk of julle nog iets gee. Ek kan sien, is lekker besig hier by die stalletjie. Musgrave is maar bekend vir die lekker traditionele gewere. So julle ken hierdie model. Hierdie is ons deluxe model. Dis seker die gewere wat die meeste verkoop in Musgrave. Dit is nog altyd die K90 aksie gewees. Ons bou hulle in 375-458 lots. 30-06-308, die traditionele ekse Afrikaanse gewere. Ek dink Musgrave is gebou op hierdie gewere. Toe het ons gegaan en gesê, weet wat, die tyd het aangekom dat ons iets niets moet daar hê. Die model 80 aksies wat daar was, model 90 aksies, is iets van die verlede, dit kan nie weer gebou word nie. En ons K90 aksies wat nou vir die laaste 5 jaar gehou het, is eintlik basies klaar. Daar is nie meer K90 aksies in die hande te kry nie. So toe begin ons eie aksie bou, Brix, en hierdie is eintlik wat ons mee uitgekom het. Dis die model M21, nuwe Musgrave aksie. Kan sien, ons hou by die traditionele look. Mouser type Winchester aksie, safety catch agter, 5 skoot magasyn. Maar wat ons anders te gedoen is, ons hou by die tradities van die Suid-Afrikaners. Hoe jag is Suid-Afrikaner? Die Suid-Afrikaner hou daarvan om patrone in die magasyn te sit, die slot toe te maak en om daar te hou. Nou, ons hou nie van 'n safety catch nie, want 'n safety catch is maar gevaarlik. As ek hierdie slot hier hou, kan julle sien, hy trek nie uit nie. So met ander woorde, om hierdie slot te laat uittrek, moet ek hom weer oopmaak. En daar is 'n baie belangrike feature. So jy kan letterlik jou geweer laai, jy kan hom nou oor jou rug gooi, jy kan so met hom gaan loop. En as jy nie veld is, kan jy die slot toedruk, en dan eers kan jy nou die snelle trek. So, sonder dat jy die safety te gebruik. So ek dink, dis nog wel iets wat die ouens voorgevra het. En baie Europese gewere het nie hierdie feature in. Ons het gevoel as Musgrave, nee, kom ons sit dit terug. Natuurlik, die safety is agter vir die manne wat 'n safety wil hê en dit hom nie sneller. Jy kan sien, mooi staal, magasyn, plaat wat ons in het, mooi Musgrave badge agter. Van hier af het ons gegaan en gesê, oké, wat is daar wat ons nog kan doen? Van daar af het ons gegaan en gesê, kom ons kyk na iets niets, want huidiglik in die mark is daar verskriklike sterk aanvraag vir lang distansie presisiegewere. En dis waar hierdie ouetjie gebore is. Voor jy na hierdie ouetjie toe praat, Frik, ek gaan jou in die rede val. Die langafstand manne wat jag, wat 90% van die skietmark nou is, wat 'n baie groot mark is. Julle het nou hierdie geweer, nê? Nee? Het jy my gewys. Kom ons kyk bietjie net na hierdie kolf en hoekom julle hom gebou het en wat spesifiek julle na gekyk het met hom. Kyk, ons het nou gegaan en gesê, laat ons ons bou die goed nou modulêr. Die nuwe neiging is almal verskil. Ek wil dit en jy wil dit en jy wil dit. So toe sê ons luister weer wat, ons moet by die trend hou. So ons het 'n aksie gebou met 'n loop in verskillende konfigurasies met 'n keuse van verskillende kolwe. En dit kom terug na ons tradisionele kol soos hierdie. Dis 'n lekker ou 308 hierdie wat ek hier het. Skus man, ons maak net gou 'n lekker video, jy kan saam kyk. Dan die gelamineerde hout. Hierdie is vir die manne wat jakkel se jag in die nag. Dis die ons dis jou werksgeweer. Dis 'n werksgeweer. Hierdie is soos jou shifting spanner. Jy gooi hom op jou bakkie en jy sit jou silencer op en jy laat waai. Hierdie is 'n geweer wat
verewig is. Maar is ook nie dit, jy het baie gedink hier so aan, as jy hierna kyk, nee, waarvoor is daai gate? Verstaan, want hier is baie meer dinkwerk aan, vir 'n werksgeweer. Kyk, dis dieselfde met enige van ons produkte. Hierdie aksie het ons 4 jaar lang gevat om te bou. Daar is baie werk aan so 'n aksie. Dit klink vir jou maklik. Jy weet, ek die aksie ontwerp het saam met van die ander manne, het ons gedog nie, ons doen kom so in 'n jaar se tyd. Dit is 4 jaar later. Ja. En hy is nou eers daar. Ja. Nou die dag toe kyk ek 'n video van Savage, toe sê die ou, hulle het 'n nuwe geweer wat hulle tentoonstel nou, maar 5 jaar gevat om ontwikkel, toe voel ek hom nou nie meer so sleg alhoor. Nee, maar die ding is, dis wat kwaliteit, dis wat waar kwaliteit vandaan kom, hè? Dis Musgrave het so 'n goeie naam. Ons kan nie 'n fout maak en net 'n produk op die mark sit, net om 'n produk op die mark te sit. Ons strewe is na 'n beter produk as die ou produk. Nou, daai is groot woorde, want die blerrie ou produkte van Musgrave was van die beste in die wêreld. En jy weet, dis 'n groot benchmark om te dink, jy moet minimum dit bereik of beter. En ons benchmark is beter. Yes. Ja, jy weet, so dit is 'n Dit is ons 'n groot challenge, en dit vat maar tyd, en dieselfde met hierdie klas van goed, soos die kolwe nou, ons het baie gewerk in die greep, hoe om wat die greep doen, as die hele video daar oor, hoekom ons kolwe goed werk, maar soos hierdie en hy die vloeds voor, hy is lekker plat voor, so gewone bakkie, waaroor jy lê, of net plat op jou hand, of jy skiet stootjies wat onder uitkom, dit werk net goed op hierdie kolwe. En die balans, ek is baie, baie gesteld, ek sien hoeveel gewere wat ek optel, maar as die balans nie reg nie. Ja. Hierdie geweet jy voel, man, as jy hom optel en jy sit hom in jou skouer, hy is daar waar hy moet wees. Great. En okay. Dan, voor ons wegstap, hier is iets nuut wat niemand nog gesien het nie. Kyk 'n bietjie na hierdie prachtstuk. Die meeste ouens gaan nie weet wat dit is nie. Vertel vir my. Hierdie ding, hierdie kolfie is nou eers laas week klaar, so ons kon hom nou net betyds maak, hy is nog nêrens eers op nie. Maar hierdie is ons nuwe forged carbon kolwe. Okay. Nou hierdie kolfie weeg eintlik maar 150 gram. Kan ek hom so vat? Klom, hy is genade. Hy weeg niks. Okay, en hierdie is nou, hy is baie hard op. Dis hy flex glad. Carbon fiber is sterk. Nou hierdie is forged carbon fiber, is nog sterker. Die flexibility van hierdie is minder as staal. Jo. Het 'n verskriklike ligte kolf. Jy weet, ons hele patent is dat ons kolwe skop nie. So jy kan hierdie ligte kolf gaan sit op 'n groot gewees soos 'n 375. En hy kan skop soos 'n 30-06. So dis nogal iets uniek. Ja. En natuurlik, daar's 'n groot aanvraag. Jy weet, ek sien so baie ouens wat gewere koop en almal sê hulle gaan jag. Maar ek jag saam met daai pelle van my. En hulle sukkel om daai gewere te dra. Want die donder se goed is so swaar. Geen mens kan met daai gewere jag nie. Dit is ongelooflik hoe swaar die gewere is die laaste tyd. Ja, ja. En jy weet, ek voel net, daar is 'n plek vir dit in sekere kalibers. Maar 'n lekker 7x57 of 'n 6.5 PRC of 'n 300 PRC kan net so lekker skiet in hierdie ligte geweertjie met 'n dik loop. So jy kan 'n dik loop opsit met hierdie carbon fiber kolf en jy gaan lekker met hom skiet. En soos jy sê, dis ook nie, dit is die geweer het baie sentiment aan, maar hy kolf kan niks oorkom nie. Hy gaan nie krap nie, hy en gaan. Weer eens, jy weet, kyk na die afwerking op hierdie kolf. Kyk hy braas wat en wat ons insit. Kyk die checkering wat op hierdie kolf is. Jy weet, dis alles wat ons byhou. Kyk die checkering voor op die kolf. Weer eens die plat vlak voor. Jy weet, daar gaan baie detail in hierdie kolf. Dit is nie sommer net 'n kolf wat gemaak is nie. Daar gaan baie, daar's baie agter dit. Wat jou hele skiet 'n plesier maak. Ja, dis 'n ervaring, maar sommer terwyl ons op die kolwe is, jy het ook patent reg op julle spesifieke kolwe, nee. Ja, ons is ek dink al sover ek weet die enigste in Suid-Afrika wat 'n patent reg het op ons kolwe. Dink jy as 'n ander vervaardiger wat dit het nie? Hierdie kolwe is nie net gepatenteer in Suid-Afrika nie, Europa en in Amerika. Het ons die patent reg. Nou al vir 'n hele paar jaar, ons het altyd gewag dat ons nuwe aksie kon klaarbou. En dit gaan alles ons oor die aksie, want ons moet kan opskaal. Onthou ek het 3000 aksies gekoop by Danel, ons het hulle opgebrei. Ja. Nou met die nuwe aksie wat klaar is, ons weet ons loop en skiet van die beste, die wêreldkampioen, Piet van die Heuvel skiet met ons loop al vir die hele paar jare, so ek weet, ons loop is 100% reg. Ons kolwe is van die beste in die wêreld, nou is ons aksies van die beste in die wêreld. So ons is eintlik reg vir die lokale mark, maar in dieselfde asem wil ons nou gaan baklei dat in die groot kanonne daar buite. En wat lekker is, man, hierdie is 'n geweer wat gebou is in Afrika. Ja, ja, ja. Dit is 'n goeie storie om te vertel vir die wêreld. Hoekom wil jy nou hier kom jag met 'n buitelandse geweer? Nou kan jy kom jag met 'n
geweer wat in Afrika ontwerp is en deur Suid-Afrikaners gebou is. En hierso wie jag meer as ons? Niemand in die wêreld jag meer. Nee, niemand in die wêreld jag meer en daar nêrens verseker, maar nou wil ek ook sommer van die kykers van hierdie kant af sê, ek het nou reg met jou gesprek gehad. Hierdie guns is rarig, my oupa het een gehad wat my broer nou het. Dit is een erfstuk, maar dit is een custom gun wat jy hier in Suid-Afrika laat maak. Dit gaan jou miskien 2 weke langer vat om 'n lisensie te kry. Dan het jy custom Suid-Afrikaanse gun vir jou. Want in die tyd wat ons nou wag vir lisensies, jy het weer klaar gebou. Ja, kyk hoe dit werk by ons. Omdat daar so groot keuse is, het ons eintlik voor die tyd bou ons die verskillende produkte. Soos jy sê, maar luister vir ek soek 'n 300 PRC en sê ek jou bakgat, vat my 2 weke en as jy loop gemaak, want ons maak self die loope, die aksies is in plek, dan kan ek jou ten minste aansoekvorm gee. So jy kan aansoek gaan doen vir jou lisensie. Dit vat my 90 dae tot 120 dae om jou geweer aan mekaar te sit. Yes. En elke geweer wat ons aan mekaar sit, word individueel gedoen. So doep jy hulle in die workshop, Gary hulle in die workshop, blueprint elke geweer. As jy Musgrave kry, is daai geweer klaar geblueprint. Nou vir die manne wat nie weet nie, blueprint beteken, die laks is klaar mooi square gesny. Die bolt face is mooi gesquare. Die head space is mooi gecheck. Jy weet, die pakwerk is gedoen. So hy word geblueprint vir jou. Jy weet, meeste van die gewere wat jy vandag koop, maak nie saak eintlik wat jy koop nie, is nie geblueprint. Jy kan een Rutger koop, een Winchester koop, net wat jy wil, is een produksiegeweer is, maar dit is nie een geblueprinte geweer nie. Vir al die houwe gewere, allemaal wat hulle maar koop, moet maar wie eindelijk aan hulle werk, as min van hulle wat jy nie aan moet gaan werk. Julle moet uitkijk al voor in die fabriek gaan ons vir julle video's mooi maak. Ja. Ek sien baie uit daarna. Ja. Kom ons kyk bietjie na die product wat eindelijk warm is op hierdie stadium, wat jy nou wat ek jou rudely interrupt het. Ja, wat allemaal ons mal oor maak. Yes, en ek dink dit gaan iets met vele wys hierdie span. Asseblief, as jy kom praat met enigeen van die manne, ek was nou saam met hulle geweer, die manne het hulle kennis. Hulle weet waarvan hulle praat. Kom soek per rus hierdie salletjie in die Santam saal. Asai man. Breksia, hier is nou weer heeltemal iets anderste, hele ander konsep. Natuurlik weer met die M21 aksie. Wat die in is met die magasyn en dis die chassis geweer hierdie. Die chassis geweer het ontplof in Suid-Afrika. En daar is een hele klomp op die oomblik in Suid-Afrika, verskillend is. Maar ons het gevoel weer eens, ons wil iets anders te maak, dis die normale chassis geweer. So ons het gegaan en gaan kyk, waar is die mark? Waar verkoop hierdie ouens die goed, jy weet? En dis uit en uit, eerstens die manne wat competitie ouens is, long range, precisie geweer is, hulle sê. En daar spesifieke redes, hoekom hulle dan hierdie kolwe wil hê. Meeste van hulle soek, soos die MDT, as ek jou hierdie kant kan wys, hier is natuurlijk die flagship een, maar hierdie kool weeg 2.6 kg en hy kan tot 4, 5 kg weeg as jy begin sy gewiggies aan sit. Nou die gewigte is alles vir een spesifieke rede, maar nou het ek ook achtergekom, die manne wat hierdie goed skiet, het soveel selfvertrouwe in hulle gewere, want onthou hy leem met hierdie gewere en hy skiet daar op 1 kilometer, 2 kilometer, hy skiet nou die gewone NRL competities ook wat nou vinnig beweeg, maar dat is die geweer te zwaar. Ja. Right. Toe gaan sit ondink en sê, luister, weet wat, hoe kan ons hierdie geweer net verander, dat die ou iets lichter het om mee te gaan jag? Ja. En ons het eintlik die antwoord gekry. As jy kyk na hierdie chart, ek gaan hom net so vinnig vir jou wys, en dis die oplossing hierdie, is eintlik, as jy mooi gaan kyk, die middelstuk bly die selle, of jy die kolf het en of jy die kolf het, maar jy kan net so makkelijk hierdie achterste kolfje gaan koop, wat maar R2000 kost, dan kan jy hem op die kolf sit en die floor end is maar R1500, kan jy hem daar op sit. So eintlik jou precisie geweer wat jy het, kan jy letterlik met 6 boukies wat jy losdraai en hierdie opsit, kan jy hy selle precisie geweer vat en jy kan jagveld toe gaan. Ja. En ek dink dis uniek. Daar is die suits. Jy verander jou gun net so. Net so. Ja. En die ander kant is ook waar. Jy kan hierdie een koop. Dis een wat die populairste gaan wees. Ons verkoop hierdie geweer, ag, in 300 PRC of in watter kaliber jy wil, vir R39,000 compleet met sy kolf. Ja. Maar dan kan jy upgrade en sê, weet jy wat nie, nou begin jy meer competitie skiet en jy wil meer competering skiet, dan sit jy jou achterkolf op met al die verstellings of jou call-end met al die gewigte nie goed. So hierdie is een baie dynamische type geweer wat hou met wat jy wil bereik. Dis is nogal, dis nou rarig iets heeltemal anders, en ek dink
baie baie manne van hierdie ding hou. Vooral die jong manne wat ver wil skiet. Hoe lank bou julle al hierdie? Dis 'n nuwe ding. Nee, hierdie eintlik word nou al so jaar en 'n half wat ons hulle al bou. Was daarom relatief nuut. En ons het hulle eintlik al getoets en ek wil dit ook bysê want almal dink altyd jy weet Musgrave is daar. Maar ek het verskriklik navraag gehad van ouens wat sê eerlikheid, ek het nou klaar 'n saak of ek het 'n tika. Saak veral Bruno's veral al die ou Bruno gewere wat hulle die manne wit bak sê die manne uitskop. Daai kolwe is net nie reg ontwerp nie. Veral die groot kalibers, die ouens sukkel verskriklik met dit. Ja. Toe ek begin sê weet wat, ons hierdie regte kolf, ons weet ons kolwe werk goed. Toe begin ek kolwe maak vir die CZ gewere, die groot kalibers. En is so effektief. Toe besluit ons nie maar okay, kom ons doen dit nou maar vir die Hawa gewere op. So nou het ons al vir die Hawa, die Tika, die Remington, die CZ gewere bou ons ook nou, alhoewel het Musgrave is, ons noem het nou maar die hybrid geweer, ja. Dan klink het nou net lekker windgat, en die ons like die hybrid naam so, dan kan jy hybrid geweer kry met een CZ, met een Musgrave kolf op, of een Hawa met een Musgrave kolf op, so, ons keiter maar vir die mark op, jy weet, ons is Afrikaners, so ons moet ons maar vir almal keiter, nee, verseker, anders gaan ons ons nou nie geldkie maak nie, dan kan jy al die eiers in een maandkie sit nie, en ek dink daar is een groot mark vir dit, en ons doen dit nie net in hierdie kolwe nie, ons doen dit in die houtkolwe, ons doen dit, excuse, nog net nie in die houtkolwe nie, ek praat nou lekker ons, doen dit nog net nie in die houtkolwe nie, ja. Maar in die low coil kolwe, ons gaan nou daar kom, en dan in hierdie taktiese kolwe. Great. Ek moet sê, ek is baie opgewonde oor die carbon fiber kolf van julle, ek dink hy gaan baie mooi loop, dit is een praktiese ding. Kom, ek gaan wys jou nou nog iets wat Musgrave doen, wat die meeste mense nie ken nie, dis die nuwe kolwe, die nuwe synthetiese kolwe. Ons het baie aanvraag gehad van veel professionele jagters, wat sê Frik, maar weet wat, ek soek een werkgeweer. Ek soek nie houtkolf nie, die ding krap, en hy is buiten in die reen, en hy is elke nacht uit jakkels en skiet te goed, hulle wil iets anders te hek. En daar is ons nou uitgekom met hierdie low coil kolwe van ons, weer eens prachtig afgewerk, kyk maar mooi na die checkering, hierdie het een verstelbare wangstuk, selle ding, hy vat lekker in jou hand, hy lê lekker plat in jou hand, en in die selle asem, hierdie weer is beskikbaar vir die Hawas, vir die Remingtons, vir CZ, die K90 Musgraves en dan die nuwe M21 Musgraves. Die selle in hierdie groen kleur, my persoonlijke favorite as het kom by hierdie goede, is hierdie swart spikkel een. Wat doen mooi staan. Hierdie swart spikkel. Ok, great. Ja, is nou maar my Frits kolf. Ja. Is dit jou, wat jou geweer ook in is? Ja, het staan vir Frikkie, jy weet. So. Ja, ek hoor. Ons kan nie allemaal kan Frikkie sê nie, so ons hou maar by Frits, val is dit in die Oosseese ons. Maar ken jy vir Frik goed? Jy ken hom goed hoor. Okay. Hy is prachtig hierdie kolf, ne? Nee, iets anders te weer een. Dit is een baie mooi kolf. Ja, okay, Frik, ek wil nou gegif jou die topic gegif verander. Nee? En dit is nou al, daar is soveel gesprekke om braaivleisvuure daarvoor gehou, maar daar is een antwoord, dit is een van die goed wat ook nie reg en verkeerd is. Jou een geweer wat jy saamvat, maak die saak wat jy gaan jag, jou eerste een wat jy gryp, wat se kaliber is dit? Ja, dis maklik hoor, nee, as ek Bosveld toe gaan, vat ek met 375, klaar. En ek het al die jare my 243 gevat, sommer vir die vlakte is goed, maar ek het toe, met hierdie toets van die gewere, toe het my seun my oortuig om 'n 6.5 Creedmoor te bou, wat ek eintlik nie voor lus was nie, maar ek het dit maar gedoen, en ek het verlief geraak op high flip en bloody kaliber hoor. Jy sien. Ek het nou gesien hoe skiet die swart wildebeeste, gemsbokke wat ek geskiet het, ach nee, lang distansie, kort distansie, high flip en klein kaliber het my rarig verbaas. Ja, ek het ook een vriend wat met een skiet, daar is jy luister, ek praat van jou, high skiet precies, met wat se punte skiet jy, wat se grynpunte? 140 gryn. Ja, en dit is, kyk, daar ding skiet partij keer, partij ons het hulle 308 swaak laai, bietjie lichter laai, dan skiet hy 6.5 swaarder as jy 308. Ja. Met selfs boet. Maar ek was verbaas hoe, jy weet, ons het daar by Asland gaan skiet, ek het velle wat lyk my nie so goed kan skiet nie, so hulle het een paar gensbokke geskiet, gekwes. En as die bok nou op 300, 350 meter, en daar is nie maar net een manier, dood om hier van achteraf. En ja. Ek was verbaas oor, as ek hy gensbok geskiet het, hy blir die gensbok hardloop 30 tree, lê op die grond.
Daar ding het penetrasie hoor. Dit maar te doen met daai lengte van die punt wat so effektief is hoor. Ja, so en hy het nie recoil nie man. Yes, nee, is eintlik ek's eintlik verbaas. En eintlik tradisioneel is ek liever 'n 7x57 en my ou 30-06 moet ek op die weg gooi. Nee, my eerste geweer was 'n 30-06, my tweede geweer was 'n 30-06. En dis nog 'n ou staatmaker wat ek aan die kluis het. As my pelle kom kuier, ons weet as ek kom vir 'n pel gee om te jag, weet ek, ek wonder nie of hy 'n bok gaan kry nie, ek kry sy bok, weet. Ja, maar is die ding, daar is nie reg of verkeerd met 'n kaliber nie, maar dit is altyd interessant om te hoor wat skiet die ouens wat baie skiet. Ja, en dan moet ek sê, ek het so kortloop 18 duim 308 hier. Yes, ek is net so lief vir daai geweer op hoor. Inteendeel, ek gaan nou vir my, met die carbon fiber, gaan ek vir my die 308 hier insit met 'n 18 duim loop, maar gaan 'n whisper geweer bou. Is iets niets wat julle gaan sien in die toekoms. Dit is waar ons die hele silencer bou in die looping. So die hele geweer gaan in totaal maar 18 duim of sê miskien 20 duim wees. Maar dan is jou hele loop is basies dan 'n silencer. En dan met daai carbon fiber kolf, jy kan jy dink hoe lekker gaan daai geweertjie dra en jag. Ja. En dan natuurlik ander ding wat daai ding ook baie effektief gaan wees. Ek wil hom bou 9.3x62. Dis eintlik want ek het al 9.3x62 gebou met 'n 22 duim loop en trek en nog steeds 2450 voet per sekond met 'n 286 grain punt. Alhoewel hy kort loop het. Ja. Maar daai gaan die ideale geweer wees vir die manne op die plaas wat lodges het en goed en hy wil nie voor almal skiet nie, weet. So dit gaan 'n geweertjie wees wat lekker lig is, lekker dra en hy gaan stil wees. Jy kan gou 'n kameelperd skiet wat gekwes is of 'n wildebees wat gekwes is of wat ook al, gaan jy met daai geweer kan skiet. Lekker PH werk. Jy gaan almal wakker maak met al die oorseese toeriste wat by jou lodge sit en kuier en jy moet nou net nie toevallige bokskiet wat gekwes is nie. Ja, ek hoor. So daai gaan 'n baie praktiese implikasie wees vir dit. So maar dis iets niets nou weer. Jy kan sien ons is kwaai op die R&D op die oomblik in Musgrave. Ons is nou op die punt waar ons net wil ontwikkel nuwe goed, nuwe idees, nuwe konsepte. Hierdie goed wat julle nou sien, kan julle duidelik sien, is nie uitgedink in die laaste 6 maande nie. Ja. Hierdie kolwe en alles wat hiermee saamgaan is uitgedink in die laaste 4 jaar, jy weet. So dis waarmee ons besig was, maar ek dink ons is nou op die regte voet om op te skaal en ek wil die manne uitnooi. Julle sal ons gewere al hoe meer en meer sien. Die volgende stap nou is om produksie op te kry. Ons wil in die kort termyn wil ons dan so 40-50 gewere 'n maand bou en dan wil ons dit opvat na so 200 gewere 'n maand. Julle moet hierdie dop hou, onthou daai naam, waar is hy lekker wyd Musgrave. Praat met die Wildman manne, ek dink dit is belangrik, is interessante goed wat kom, ek like it. Ja, en ek wil die manne uitnooi, weet, ek was nou baie in die wêreld gewees by Beretta, ek gaan al die fabrieke in die wêreld het ek al gaan besoek. En een ding wat my nogal opgeval het, is daar by Beretta, daar is 'n toergidsleier, weet, as jy daar kom, hulle is trots op hulle produk, hulle vat jou af onder in die fabriek in en hulle gaan wys jou. En ek wil daarselfe, ons het dit reeds by, ons almal weet dat by ons kuier die instap kry op die koffie. My mense weet dit ook, ons is maar koffiekultuur mense, ons hou van mense, ons hou al ons mens, customers word ons vriende. Maar dan gaan wys ek jou hoe maak ons 'n loop, van die scratch af, van 'n stuk rou staal af, ons die gatboord, ons omriem, ons ombatten, aksies van scratch af, die kolwe wat daar is, dan stap jy onder en jy ontmoet die ouens wat in jou geweer het. Ja. Jy ontmoet daar so hele klomp manne daar wat jy mee kan gesels en dis vir my belangrik, want as jy daar wegstap, dan weet jy presies wat doen ons. As ek by 'n ander man 'n onlangse maatskryf koop wat nou sê nou maar 2-3 jaar oud is, wat se papierwerk is dit moontlik om saam met hom te kry? Nee, jy bedoel om hom daar na my toe te bring. Nee, ons redelik koerier, as hy, jy weet, ek sê altyd van die ou Musgrave, al die ou Musgrave se hare moet gekammel. Jy weet, daai gewere is al klaar 40-50 jaar oud. Baie van hulle. So is daarom nou weer tyd dat iemand na hulle kyk. Yes. So wat ons doen, maar ons redelik koerier, hy kom haal hom by jou op die plaas, sit hom daarom net in 'n ordentlike tas of in 'n boks, en ons bring hom ermle toe, en dan gaan ons hom deur. So ons kyk na sy headspace, ons gewoonlik doen ons die kroon oor, ons kyk weer na die blou werk, ons pak die geweer weer oor. Daai baie van daai gewere is houtwerk, het 20 jaar laas regtig olie gekry, so ons skiet dit af, doen dit weer op die regte manier, sit die hele geweer weer reg, dan is daai geweer weer reg vir die volgende 50 jaar. Ja, lekker. Luister die Frik, baie dankie vir julle tyd, dit was lekker om hier by julle te wees. Ek's opgewonde oor wat kom saam met julle. Dankie Brix. Jy is definitief saamvat na die fabriek toe. Great, dankie man. Asai, dit was Frik van Wildman.
Musgrave gebeure, julle moet asseblief die manne kom besoek hier so by die stalletjie. Is baie interessante goed. Die ouens het baie kennis. Hulle werk al geweer, hulle jag self. Hulle weet wat hulle doen. Tot volgende keer. Groete. 243.